Welkom by ons ondersoek na hoe sosiale veranderlikes verbruikers se koopgedrag beïnvloed. Ons sal delf in die rolle van gesinsdinamika, sosiale klas, verwysingsgroepe en opinieleiers in die vorming van aankoopbesluite binne verskeie sosiale kontekste. Gesinsdinamika beïnvloed aankoopbesluite aansienlik. Vandag speel nie net moeders nie, maar vaders en kinders ook belangrike rolle. Hierdie dinamika wissel na gelang van kulturele, godsdienstige en situasionele faktore wat beïnvloed wie as die beïnvloeder, besluitnemer, koper en gebruiker optree. Sosiale klas vorm verbruikersgedrag deur voorkeure, bestedingsgewoontes en winkelkeuses te beïnvloed. Mense binne dieselfde sosiale klas deel dikwels soortgelyke smake, maar selfs diegene met soortgelyke inkomste kan tot verskillende klasse behoort en uiteenlopende koopgedrag toon. Verwysingsgroepe, insluitend vriende, familie of bekendes, beïnvloed koopbesluite sterk, veral vir sigbare en statusgedrewe produkte. Individue kyk dikwels na hierdie groepe verleiding, wat hulle 'n kragtige dryfveer in verbruikersgedrag maak. Meningsleiers het 'n beduidende invloed op ander se koopbesluite binne hul kundigheid. Deur mond-tot-mond reklame en sosiale invloed speel hulle 'n belangrike rol in die verspreiding van inligting en kan hulle 'n groot impak op 'n produk se sukses hê. Dit is noodsaaklik vir bemarkers wat verbruikerskeuses wil beïnvloed om sosiale veranderlikes te verstaan. Deur hierdie faktore in ag te neem, kan bemarkers hul strategieë effektief aanpas om by die sosiale omgewing en besluitnemingsprosesse van verbruikers aan te pas. Dankie dat u by ons aangesluit het.